Welkom terug bij ons dagelijkse oordenking. Het is me altijd lekker om hier te kan wees en hierdie tyd saam met jou te kan spandeer. Ons is bezig om te praten over hoe om geestvervul te wees en wat het betekent en wat ook van ons verwacht wordt wanneer ons gevul is deur die Heilige Gees. Ons lees saam Lukas 4 vers 18 tot 19. Die boekrol wat Jesaja die profeet bevat is aan hom gegee en hy het dit oopgerol tot by die plek waar het sê: "Die Gees van die Here is op my, omdat hy my aangestel het om die goeie nuus vir die armes aan te kondig. Hij heeft mij gestuur om aan te kondigen dat gevangenis vrijgelaten zal worden, dat blinden zal zien, dat onderdruktes bevrijd zal worden van hulle verdrukkers, en dat die tijd van die Here se goedheid gekomen het." Het is Jesus wat hier beskryf word, wat in die tempel is, en hy tel die boekrol op en hy begin lees, en dan praat hy eindelijk van homself. Hy lees oor homself uit die boek Jesaja, en is so interessant, want onmiddellik is daar ding van met die goeie nuus moet verkondig word. Nou, ons het gister so bietjie daarover gepraat, maar dis wat my en jou nie laat stil bly nie, is wanneer die Heilige Gees so binnen ons is. Dis sulke goeie nuus. Wanneer jy vervuld word met die Heilige Gees, wanneer jy Jesus aanneem, is dit sulke goeie nuus dat jy nie kan stil bly nie. Jy wil nie stil bly nie. Ons wil vir almal vertel, maar op 'n manier, en ek weet nie of dit die duiwel is en of dit net ons eie is wat ons net ophou om die goeie nuus te deel. En dan begin ons wonder, maar is die Heilige Gees nog by ons? Is ons nog gevuld? En wat Jesus vir ons leer is gaan. Ons moet die goeie nuus deel en hoe meer ons dit deel, hoe meer gaan mense se oë oop gaan, fisies, maar ook geestelik. Hoe meer gaan mense wat arm is, fisies, maar ook geestelik, gaan hulle weer ryker word. Hoe meer gaan mense wat krepel is, fisies, maar ook deur geestelike goed voller word. Wanneer ons vol bly van die Heilige Gees, sal ons die goeie nuus deel. En hoe meer ons die goeie nuus deel, hoe meer mense word vervul. Jy en ek weet hoe dit voel om net daai opgewondenheid te beleef, daai goeie nuus waarvoor jy nie wil stil bly nie. Kom ons deel dit met ander, dat hulle ook daai ervaring kan hê en ook vir nog meer mense vertel. So vandag wil ek jou vra, is jy besig om gelei te word deur die Heilige Gees? Laat jy toe dat die Heilige Gees jou lei om te sê, gaan vertel vir hierdie. Op watter manier ook al, net oor 'n koppie koffie of miskien by die werk, dit beteken nie altyd jy lees 'n stuk uit die Bybel uit nie, maar net jou getuienis om te vertel van die goeie nuus wat jy ervaar elke keer wanneer jy 'n ontmoeting met Jesus het. So vandag laat toe dat die Heilige Gees jou lei, sodat jy die goeie nuus verkondig, waar jy ook al is, in jou ouerhuis, by jou skool, by die werk, by die kerk, tussen vriende en familie. Laat hom toe om die goeie nuus deur jou te verkondig. Kom ons bid hieroor. Here, dankie dat hierdie op ons lippe moet wees elke dag en dat U ons vertrou daarmee met hierdie beste nuus ooit. U vertrou ons daarmee om dit te gaan uitdra in hierdie wêreld en mag ons dit doen. Mag ons ophou huiwerig wees. Vul ons, o Heilige Gees, laat ons die oortuiging het en daai opgewondenheid nie kan stil nie. Dat ons met oorgawe in hierdie wêreld ingaan en elke moontlike omstandighede en geleentheid soek, sodat ons die goeie nuus kan verkondig. Ons dank U daarvoor dat U ons genoeg ag om dit te kan doen. En dankie dat U vir ons die krag en die energie en die wysheid gee om dit te doen. Ons prys U daarvoor in Jesus se naam. Amen. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Gaan en gaan verkondig die goeie nuus. Totsiens.